Welkom bij nog een bespreking van ons wekelijkse les saam SSL. Ons is hierdie week by les 4 vir 15 tot 21 januari. Jesus ons getrouwe broer. Skrifverwysings vir hierdie weekse studie is Levitikus 25 vers 25 tot 27, Hebreërs 2 vers 14 tot 16, Hebreërs 11 vers 24 tot 26, 1 Korintiërs 15 vers 50, Hebreërs 5 vers 8 en 9 en Hebreërs 12 vers 1 tot 4. Ons geheetekst vir hierdie week is in Hebreërs 2 vers 14. Ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling uit. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dis die duivel, te vernietig. Hebreërs 2 vers 14, ek lees weer. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dit is die duivel, te vernietig. Hebreërs 2 vers 14. Hebreërs 1 stel ons voor aan Jesus as die Seun van God, die Heerser oor die engele, en uit hom straal die heerlikheid van God en hy is die ewe beeld van die wese van God. Hebreërs 1 vers 3. In Hebreërs 2 is Jesus die Seun van die mens, wat weinig minder as die engele gemaak is en wat die menslike natuur sou aanneem met al sy broosheid, selfs tot die dood toe. In Hebreërs 1 laat God hom so uit oor Jesus, U is my Seun. In Hebreërs 2 verwys Jesus na die menslike kinders as sy broers. In Hebreërs 1 verklaar die Vader die Seun se goddelike heerskappy. In Hebreërs 2 bevestig die Seun sy vertroue in en loyaliteit aan die Vader. In Hebreërs 1 is Jesus die Hemelheer, die Skepper, Onderhouer en Heerser. In Hebreërs 2 is Jesus die vleesgeworde Hoëpriester, barmhartig en getrou. Ter opsomming hiervan word die beskrywing van Jesus as 'n getroue en genadige broer uitgebeeld in die omskrywing van die Seun as die hoogste vergestalting van die ewige Skepper God. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat, 22 Januarie.